Die geskorste Wes-Kaapse polisiehoof, luitenant Arno Lamoer, en drie van sy senior polisiebeamptes, brigadier Sharon Govender, haar man brigadier Colin Govender en brigadier Darius van der Ros en 'n Kaapse sakeman, Salim Daji, het vanoggend vir die tweede keer in die Goodwood Landdroshof verskyn. Die vyftal en twee van Daji se ondernemings staan tereg op 109 aanklagte, waaronder aanklagte van rampokkery, korrupsie en geldwasery. Die staat beweer dat die polisiebeamptes 'n korrupte verhouding met Daji gehad het. He's only here as a representative of the two CCs, accused 2 and 3. And that is why he was summoned to appear in court. So we're trying to re-look at that and try and negotiate with the state to try and get him out of the case. Die saak teen die sewe, dit is die vier polisiebeamptes, Daji en sy twee ondernemings, is tot 28 Augustus vir 'n voorverhoor in die Wes-Kaapse Hooggeregshof uitgestel. Die staatsaanklaer, advokaat Billy Downer SC, het vanoggend gesê dat die staat gereed is om met die verhoor op 5 Oktober vanjaar te begin. How are you feeling about it so far, about the proceedings? No comment. No comment. Ek is my Jean de Wee by die Goodwood Landdroshof vir Netwerk 24.